Speeltoneel is 'n opwindende nuwe konsep waardeur aspirant-akteurs en aktrises van alle ouderdomsgroepe die kans kry om hulle deurbraak te maak deur in 'n kortfilm op Via te verskyn. Audisies is landwyd gehou en die suksesvolle kandidate skuur skouers met van Suid-Afrika se bekendste akteurs en aktrises. Jy het geen vorige ondervinding nodig nie, net rou talent. En die geleentheid is vir dansers, sangers en akteurs. Kraakvars oorspronklike draaiboeke dra by tot die opwinding van speeltoneel. Die Herberg Hotel is nie die ontvlugtingsoord wat dit blyk te wees nie. Wat gebeur agter geslote deure? In die spannende kortfilm Speeltjie is dit juis wat speurder Smit probeer uitvind. Wie sit agter dit alles? Hoi. Môre. Welkom. Verskoon, waar is die bar? Maar dankie. Vriendelike mense in julle omgewing. Vreeslik. Welkom by die Hel Herberg Hotel. Hoe kan ek help? Kamer vir een asseblief. Met meneer 'n bespreking? Nee. Goed, kom ons begin. U is meneer Smit. Smit. En meneer Smit, hoe lank gaan jy ons vergesel? Week of so. Ag, dis lekker. Is jy hier om te rus en te ontspan of te werk in stilte? Werk en rus. Ek is 'n freelance fotograaf. Ek hoor die omgewing hier so by julle is baie mooi, so ek moet bietjie kyk wat julle bied. Dis fabulous. Jy is in kamer nommer 4, dis dit daar af. As jy ietsie wil eet of drink, daar's die restaurant en daardeur is die kroeg. Dankie. Het jy gesien my man lees 'n berig oor vermiste gesin of iets wat hier weggeraak het? Ek het nog nooit gehoor van vermiste mense. Gaan Google dit bietjie en kyk wat jy kry. Gaan Google jy as jy wil weet, Isabel. Hoekom dink jy is jy hier? Maklik, jou boetie het gesê ek moet kom. Ek weet ook nie wat hy in jou sien nie. Regtig? Ek's fabulous, dis wat hy sien. Ma, kan ek gaan inspring asseblief? Die water roep my. Moet asseblief net nie spat nie, wil net my hare nat maak nie. Nog nie. Eers sonbrandroom vir julle twee. Wil nie hê julle moet brand nie. Ons kan seker onder daai boom gaan sit. Ja, ek wil lees en met die meisiekinders gaan swem later. Geen swem vir my nie, dankie. Wil net op my tube dryf. My tube roep my, nie die water nie. Dis reg. Ek gaan nou elke keer terwyl julle lees en swem. Ek is so bly jy relax. Hierdie wegbreek is lank due. Dit is rustig hierso. Al is dit net vir 2 dae. 2 dae. Kan dit nie 'n week wees nie? Ek stem saam met Danika. 2 dae is way te kort vir 'n vakansie. Is beter as niks julle twee. Geniet dit terwyl julle kan. Maandag is dit weer terug na die werklikheid. Maar dis nog nie Maandag nie, so ons gaan almal nou net ontspan. Hier is daai lysie wat jy voorgevra het. Baie dankie, ek sal bietjie later loer. Sê vir my, hoe lank werk jy al hierso? O nee, ek is nog met probasie. Lyk dit doen nou goed sover. Ag, briljant, fantasties, regtig. En nou voor dit, waar was jy? Bietjie hier, bietjie daar, gypsy tipe, jy weet. Is nie kaal nie. Jakes. Lekker. Sjoe, meneer Smit, is jy fotograaf of 'n polisieman? Sommer net nuuskierig. Dankie hoor. Totsiens. Waar is ons? Wat gaan aan? Michelle, kan jy my hoor? Kan jy hoor, Mish? Waar is ons? Ek weet nie. My kop wil bars. Ek het ook geen idee nie. Pieter, is jy nog 4 houtjies? 1. Nog net 1. Wat die hel gaan nie aan? Hoeveel van ons is hier? Ons saam met julle is ons 9. Mans, kinders te mekaar. Hey, ek's Mary. Mersha is jou naam reg? Wat is die laaste ding wat jy kan onthou? Ons was gisteraand nog by die swembad en nou is ons hier saam julle. My kop wil bars. Ons was hier om saam met my pa te kamp. Ons weet nie eers wat ons laaste gedoen het nie. Hoe lank is ons al hier, pa? Pa het gister gesê omtrent 2 tot 3 dae. So vandag 3 tot 4. As ek mooi dink. Maar hy het dit dan vir jou gesê, Jess. Dit help nie jy vra elke 5 minute nie. Ons vra net Chantay, wat jy is. Wat wil jy hê moet ons doen? Ons is moeg, ons is honger en dors. Ek is so dors. Kalmeer almal. Dit help nie om onder mekaar te staan en veg nie. Die laaste ding wat ek onthou is die fotograaf wat ingeboek het en iets gesê het van 'n vermiste gesin wat hy raak gelees het op sy selfoon. 'n Pa en sy twee dogters en die een se vriendin. Isabel was nog by my. Ek weet nie eers waar sy nou nie en of is sy oukei nie. Dis ons. Ek dink dis ons. Dan is ons al lank hier, pa. Hoe gaan ons hier uitkom? Hoe kom die mense hier binne? Ons hoor nuwe mense, maar ons sien hulle nooit inkom nie. Ek is hier, Mary. Waar anders sou ek wees? Ek is mos altyd aan jou sy. Los maar die sarkasme, Isabel. Wanneer het jy hier aangekom? Dieselfde tyd as M&M. M&M? Ja, Mersha en Michelle. How's it? How's it? Lekker wat lekker hier gaan. Ah, Barman. Dubbel brandewyn asseblief. My naam is Jakes. Net sodat jy weet, die kroeg maak oor 'n uur toe. Ek bring nou jou brandewyn. Maar my barfridge is amper leeg. Ek sal maar moet dubbel sluk. Jep, dis maar die reëls. Jy gaan 'n lekker hoofpyn hê môreoggend. En wat lag jy so lekker by jouself, meneertjie? Nee, want ek lag sommer saam met julle. Ek sê saam met Jakes, jy gaan bietjie suffer môreoggend. Nee, luister. Ek kan my dop handle. Moet jy nie worry nie. Ek kan. As hy Jakes, dankie hoor. Sterkte, daar nog net 'n uur oor. Dankie Smitty, gaan dit nodig hê. En onthou nou daai voetpad wat ek jou van vertel het. Baie mooi natuursiens vir daai kamera van jou. Dankie man, ek sal gaan loer. Lekker aand hoor. Totsiens julle. Lekker aand. Dankie. Ja. Wat het julle daar gevang? O nee, niks pa. Niks pa, net buite rondgeloop. En kwaad is ek seker. Ons twee? Nee, nooit nie. Goeiemôre Smit. Jammer ek plaas so vroeg. Môre Berger. Ons het nog 'n vermiste persoon saak. Selfde distrik waar ons nou is. Wat? Shit. Hou Smit, lyk of jy 'n spook gesien het. Ek ken hierdie ou. Hy was gisterand dronk in die kroeg gewees. Wel, hy is nou ook vermis. Hy was hier vir terapie soos sy vrou het. En sy het nog niks weer van hom gehoor nie. Waarheen gaan jy nou? Pos toe, foto's neem. Mooi scenes, my hall. Môre meneer Smit. Hey, Nicole, yes, tafel vir een asseblief. Sê vir my Jay, het jy vir Esmeralda gesien vanoggend? Nog nie met 'n oog nie. Sy het seker weer verslaap. Het gebeur so nou en dan dat sy laat is, maar lyk altyd fresh as 'n daisy as sy hier instap. Okay. As jy haar sien, sê asseblief ek wil met haar praat. Ek maak so meneer Smit. Dankie. Hey Nicole, Môre Jakes. wat sou ek doen vanoggend? Nee, ek weet nie. Hy soek vir Esmeralda en sy is alweer laat. Ah, okay. Verduidelik jou mood. Wat bedoel jy by my mood? Yep. Snacks. Kan ek net gou gesels? Hoe lank is jy en Jakes al hierso? Ek is al 6 maande hier en Jakes het so 3 maande na my begin. Okay. Hoekom? Is iets fout? Nee, ek vra maar net. Nou is die match, meneer Smit. Ag nee, wat man, soos ek gister gesê het, net 'n bietjie nuuskierig. Daai water, ek sê, gee vir my kry asseblief. Dis reg, ek bring gou vir jou. Jakes. Hoi Smitty, hoe was jou shoot toe? Ja, nie te great gewees hier, daar's baie mis gewees. Ag, sorry man, ek gedink dit sou help. Dit het. Daar is iets in daardie bos, maar ek sal môre terug gaan net om te confirm. Sê by daai ou in die kroeg gisteraand, het jy gesien waartoe hy is? Eintlik nie, nee, hy is uit hier gisteraand met die hulp van Esmeralda. Kon skaars loop. Slaap seker nog. Okay, cool. Dankie hoor. Sien later. Dankie. Wat het hy gesê? Ja, ek weet nie eintlik nie, net 'n gebabbel. Bietjie weird hierdie ou, né? En kon jy iets kry? Weet nog nie. Ons sal later moet chat. Okay, stuur my 'n boodskap dan kom ek. Dis reg. My brandewyn het vir my geklop. Nee, hier is in my hotelkamer. Hey, wie is julle? Hi, ek is Pieter. Ons is almal hier vasgevang en ons kan nie uitkom nie. Hey julle, ruik julle dit? Wat? Die man se drank asem. Nee. Bacon. Ek ruik bacon. En koffie. En bacon. Niks vir my nie, dankie. Ek kyk na my figure. Bly net stil. Môre. Môre. Hey, kom ons join. Dankie. Ek was bietjie laat na daai dronkie gisteraand in die kroeg. Wel, Jakes het ook gesukkel met die man en hy was op tyd. Ek maak seker dalk bietjie langer klaar as Jakes. Dis waar. Daai meneer Smit het jou gesoek vanoggend. Hoekom? Wat soek hy? Nee, ek weet nie. Ek's 'n waitress, nie 'n receptionist nie. Gehoor self kom. Goeiedag. Dankie. Ek het 'n bespreking gemaak vir vanaand. U is mevrou? Mevrou Grobler. Asai. Kamer 4. Baie dankie. Is ek nog in tyd vir ontbyt? Ongelukkig nie, ontbyt is reeds verby, maar die restaurant is oop as jy ietsie wil eet of drink en daardeur is die kroeg. Baie dankie. Kan ek kos bestel en by die swembad gaan sit en eet? Natuurlik. Vra vir Nicole, sy is ons kelner. Dankie baie. Almal iets kry om te eet? Ja, dankie oom. Ja, dankie. Ek het ook geëet, dankie. Jesus, ek was nou so honger. Nog nooit sulke slegte brood geëet nie. Ja, my maag is nou so vol. Ja, myne ook. Geen om wit gemis nie. Dit was lekker. Moet sê ek het dit ook geniet. Ek weet nie hoe lank ons nog hier binne gaan wees nie. Ja, hierdie was dalk my spassiese dikterm se laaste stukkie brood gewees. Hierdie is dalk gif. Wat? Ons laaste maaltyd. Nee, asseblief nie. Ek kan nie hier doodgaan nie. Ja, nee, ons is nog te jonk. Pa, asseblief doen iets. Ons moet hier uitkom. Ja, asseblief oom. Ek mis my ma en my pa. Wanneer gaan ek hulle weer sien? Bly asseblief kalm julle. Ek is seker tussen Frik en myself sal ons 'n plan kan maak. Jep, ons almal het nou 'n broodjie in, so ons behoort 'n klein bietjie meer helder te kan dink. Whatever. Ek dink ons gaan ooit hier uitkom. Mary, kan jy asseblief ophou? Jy kan sien almal is bang en gestres. Jy maak dit net erger. Wel, dan moet ek maar stil bly, want hier is niks positief van hierdie situasie nie. Dis oukei, DNA. My pa sal aan iets dink. Nee, pa? Ja. Kom ons begin rondbeweeg. Kyk of ons 'n manier kan kry om hier uit te kom. Middag. Goeiedag Chantal, kan ek vir jou die spyskaart bring? Ja, asseblief, en die wynlys as jy net. Ja, seker, ek bring vir jou. Dankie, Nicole. Goeiemiddag meneer Smit. Hoor jy het my gesoek vanoggend. So 'n bietjie verslaap na daai dronk in die bar gisteraand. Ja. Sê my, hoeveel staflede is julle hierso? Wel, dis ek, Jakes, Nicole en die skoonmakers. Hoekom is jy alweer nuuskierig meneer Smit? Ja, jy kan so sê. Ek wil net nie môre in die staf plaas ek weer begin foto's neem nie. Weet jy hoekom dit so mistig is hierso in die oggende? O nee, ek weet dit was so vandat ek hier begin werk het. Ek dink dit is nogals baie mooi. Ja, nee, verseker, dit sal maak vir mooi foto's. Die dronk ou waarvan jy gepraat het, ek dink Gerard of so iets is sy naam. Jake sê my jy's gisteraand saam met hom hier by die kroeg uit. O ja nee, hy was 'n gonner. Ja, kan dink. Kan dink hy voel nie te lekker vandag nie. Ek het hom nog met 'n oog gesien vandag hier. Lekker aand vir julle, hoor. Rustige dag verder, maar ek wil môreoggend vroeg in die pad. Ek is op pad na 'n troue. Sterkte. Dankie. Veilig ry. Was Nicole al by jou gewees? Ja, dankie. Binne. Smit, jy lyk nou nie hier. Bekker ek nou deur al die footage gegaan. Die probleem begin hier. Die persoon of die persone wat wegraak, raak hier weg. Die probleem is ek weet net nie wie die verdagte is nie. Dit kan enige van die staflede wees. Wie sou jy sê is die hoofverdagte? Dit kan dalk die barman Jakes wees. Wat van Esmeralda? Sy is al ewig laat. Nou, miskien as Esmeralda is, dan kan dit net sowel Nicole wees. So dan nog al drie. Dis die probleem. My vraag is net wie is die missing link? Dalk is hulle al drie die missing link. Dalk is hulle al drie die missing link. Enigiets anders? Nee, wat is dit? Dankie Becker. Goed. Nicole, waar is Esmeralda? Nee, ek weet nie meneer Smit. Hoe weet jy nie waar is Esmeralda nie? Hey Smitty, wat gaan aan? Is jy okay? Lyk ek vir jou okay? Waar is Esmeralda? Okay, chill out. Sy is seker nog in haar kamer besig om klaar te maak. Okay, luister nou mooi vir my. Bel vir Susan Becker. Sê vir hom ek dink ons het ons verdagte gekry. Verdagte? Ja, verdagte. Bel net Nicole, jy kan maar so sien die man is uit asem. Okay. Hallo. Hallo. Waar is ek? Iemand asseblief help. Iets verskriklik het gebeur. Ek is Misha. Kan jy enigiets onthou? Nee, so vaag. Daai rooikop ontvangsdame het nog vir my geglimlag. Volgende wat ek kan onthou, staan daar 'n ou vrou met 'n wit rok voor my. Sy het iets in my gesig gegooi en toe ek wakker word, toe lê ek in die bos met haar oor my. Iemand het gegil en toe word ek hier wakker. Ja, hoe is dit moontlik? En hoe het die tannie heen gekom? Ek weet nie. Ek is so moeg en bang. Wat gaan ons doen? Jakes. Wat is dit? Geen idee nie. Meneer Smit, nice knowing you. Jy sal my nooit vang nie. It's a gypsy thing, jy weet. Groete me. Hoi, ek is Becker. Waar is Smit? Ek weet nie. Hy en Jax was op pad na Esmeralda se kamer toe. Kan jy my daar vat? Ja, seker. Kom, maak gou. En nou? Ek weet nie wat nou hier aangaan nie. Alles is so te mekaar. Meneer Smit het net gesê ek moet jou bel. Hy en Jax was op pad hierheen en nou is meneer Smit weg. Hy was eintlik speurder Smit. So hy was 'n polisieman. Ja, hy was. Weet jy waar Jakes nou is? Hoe moet ek dit weet? Ek was saam met jou. Hoe lank is julle al almal hier? Ons weet nie. Pieter het probeer count hou, maar ons is seker nie. Wel, ek is al so lank sonder dop. Water so skoon gaan nie help nie. Bly stil, Gerard. Man, jy klink soos my vrou. Ek kan jy sien dat gekom om van weg te kom van haar af. Bly stil, Gerard. Wat? Wat gaan jy maak, maat? Jou vrou is seker baie bly jy's vermis. Ag nee, Georgia. Wat ek ingestem om saam met jou te kom draf vanoggend. Wanneer is skree oefening? Ek wil nie oefen nie. Jy sal maar nog eendag praat as jy is. Nee, ek dink jy is die laaste keer dat ek vir jou luister. Nee. Hou op moan en luister. Wat nog wyse woorde van die oefening? Ek's ernstig. Hou op moan. Nee, Georgia, ek hoor niks nie. Jy verbeel jou seker. Nee, ek het dit net weer gehoor. Gaan my bang maak. Ek skrik nie meer vir jou simpel stories nie. Wat die hel? Ons moet hier wegkom. So gou moontlik. Kom ons gaan roep vir pa. En nou meisies, wat gil julle so? Het iemand nie gehoor nie? Wat? Iemand gil vir hulp. Was dit nie julle nie? Nee oom. Kom van daar af.